ons sodat ons wanneer ons die somme bietjie gaan groter maak, dit mooi kan doen. So, maak gou vir my oop. Ek wil net gou jou huiswerk om check. Spaar my die moeite, wie het dit nie gedoen nie. Okay. Kyk, almal vir my hierso, ons gaan merk, jy sal jou stempeltjie kry soos wat hy kom. Ach, wat is nou gebeur? Right, die eerste ene moet die boon ondermaal met wortel 6 op wortel 6. Stem jy nou saam met dit? Right, so omdat daai die selle ding dan nou is, beteken dit kwadreer en hy gaan dan weg die wortel. So jy het 'n 6 aan die onderkant en dit staan 3 wortel 6 op 6, maar die 3 en die 6 kan vereenvoudig en kry wortel 6 op 2. Sit hom reg? Mooi. Ja. Het ons gister gesien, omdat dit 'n derde magswortel is, kan jy nie net een keer maal met die derde magswortel van 9 nie, want 'n derde mag of 'n derde magswortel kan nie uitgekanselleer word met 'n kwadraat nie. 'n Kwadraat kanselleer 'n vierkantswortel uit. 'N derde mag kanselleer 'n derde magswortel uit. As daar 4de mag gestaan het, 4de magswortel, dan sou jy dit 4 keer moes gemaal het. So 5 is jy 5 keer, maar dit gaan obviously nie gebeur, maar jy vang die hele punt af van. So daarom moes ons dit 2 keer gedoen het, dan is daar 3 van hulle wat met mekaar maal. En dan kanselleer, jy hoef nie by my uit te teken nie, is reg. Dan kanselleer die wortels uit en jy dan net 9 daarso. En dan as jy bo maal, is dit die 3 buitekant en 9 maal 9 is 81. Nou, wie tot daar gekom en hom reg gehad? Wie het hom verder gevat? Mooi. Okay. Wat jy nou nog daar moes gesien het, is dat 81 'n volkome derde mag binne in hom het. Die van julle wat dit nie gesien het, kyk gou mooi, 81. Hy bestaan uit 27 maal 3. En 27 is 'n volkome derde mag. So hy kan uitklim sodat jy 3 derde mags wortel 3 op 3 en dan kan daai 3 se uitkanselleer en dan sy derde mags wortel van 3. So hy het so net 'n ekstra triek daarby gehad. Wie het hom reg gekry tot by 3 derde mags wortel 3. Baie mooi, julle. Ja, definitief. Nee, hierdie is die finale antwoord. Ok, hierdie enetjie, die laaste een, nummer 2A. Ek het gister vir julle gewys, dat as jy gaan maal met 1 minus wortel 3, gaan jy 'n middelste term hê, wat nog steeds 'n wortel gaan in hê. En dit gaan beteken, jou noemer is nie gerationaliseer nie. En wat moet ons hier doen? Ons moet die noemer rationaliseer. Jy moet saam met dit as jy gaan leer en as jy huiswerk doen, lees wat is die opskrif van wat ons doen, want partykeer kan jy dit doen, maar jy weet nie wat dit is wat jy doen. So, as hulle praat van rationaliseer die noemer, moet jy weet, dis daai wat jy die wortel uit die noemer uithaal. Ok, maar ons het gesien as jy net die teken verander, dan gaan jy die verskil van 2 vierkante kry, en hoe jy hom kry, as jy kwadreer die eerste een, en jy kwadreer die tweede een, dan lyk hy so. Right. En 1 minus 3 is het minus 2 aan die onderkant. Ek wil net gaan jy uitwerk. Hier aan die onderkant is het dan minus 2. Stem allemaal saam met dit. Maar het jy gesien, daar is bo weer eens ietsie wat jy kan doen? Ha? Het jy, wie het gesien? Baie mooi.
Jy kon het 2 gemeenskapelik uitgehaal het. Want al 2 terme het 2 in. So as jy die 2 gemeenskapelik uithaal, dan lyk hy so 1 plus wortel 3. En dan kan die 2 uitkanselleer. So dat jy op die ou einde het minus 1 plus wortel 3. En dit is eintlik net minus 1 minus wortel 3. Verstaan jy dit? So sien jy, hy kry so ekstra sterkie by. En dit is die goed wat ongelukkig van die vorige jare daar moes gewees het. So wat die graad 11 werk, is hoe en hoekom jy die noemer rationaliseer. Hierdie catches is graad 9 en 10 werk, om iets gemeenskapelik uit te haal en daai tipe van goed. Ok. Almal reg met dit? Kan ek blaai? Jy kan vir my 'n opskrif skryf vir gelykings. En dis oefening 7, bladsy 12. Ok, nou luister gaga vir my. As ons dit nou gaan doen, moet jy net 2 goeters, baie belangrike goeters vir my, in jou eie woorde gaan skryf voor ons nou met oefening 7 begin. En dis om hierdie vergelykings te kan oplos. Voor ons het neerskryf, die verskil tussen die vergelykings en die uitdrukkings is, nou gaan ons X oplos. Ons gaan sy antwoord kry. By die ander het ons net vereenvoudig, partykeer het X weggeraak, maar dis oor hy uitkanselleer het. Ons het nie sy antwoord gekry. Nou gaan ons sy antwoord kry. Nou, Menai, onthou jy gister het ons daaroor gepraat met die rationalisering, dat omdat dit 'n uitdrukking is, kan jy net met een maal en hom so manipuleer. Maar nou het ons 'n vergelyking. Nou kan ons bietjie meer doen. Nou kan jy goed bysit, wegvat, maal en deel. Dit hoef nie 'n breuk te wees nie. Die enigste voorwaarde is, alles wat jy aan die een kant doen, moet jy ook aan die ander kant doen. As jy dit net aan die een kant doen, dan verander jy die vergelyking. Dink aan die justice scale, né? As ietsie net aan een kant gebeur, dan gaan hy tik. Maar as jy presies dieselfde aan albei kante doen, maak nie saak wat jy doen nie, gaan hy so bly. Hy gaan nie tik nie. OK. Nou. Eerste baie belangrike ding. Jy moet die verskillende formate ken. Wat ek bedoel is, jy moet weet hoe lyk iets as hy 'n gewone getal is. Jy moet weet hoe lyk iets as hy eksponensieel is. Jy moet weet hoe lyk iets as hy wortelvorm is. En jy moet van 'n gewone getal na eksponensieel kan gaan, jy moet van 'n wortelvorm na eksponensieel kan gaan. En ons het dit gedoen, ons het dit geoefen. Ek hoop, glo en vertrou julle almal kan dit doen. Saam met die gewone getal wat 'n eksponensieel word, moet jy maar net in jou agterkop hou, jy gaan sien dit kom ook hierso in, is hoe ons 'n breuk eksponensieel maak. Onthou julle hoe ons 'n breuk eksponensieel maak? As dit byvoorbeeld 'n kwart is, dan het ons gesê 'n kwart, daai 4 kan geskryf word as 2 tot die mag 2, en dan vat ons hom op boontoe, dan is dit 2 tot die mag min 2. OK. So onthou daai breuk is so desimaal, gaan ons eers na 'n gewone breuk toe vat en dan kan ons kyk hoe ons hom verander of ons hom nodig het daarso. Die eerste ding. So is die verskillende formate. Die tweede ding is, as mens met vergelykings by eksponente werk, moet jou grondtalle dieselfde wees. Kyk, altyd. Jy probeer jou grondtalle dieselfde kry en dan doen jy sommetjies met hulle sodat jy een grondtal met 'n eksponent aan die een kant het en een grondtal met 'n eksponent aan die ander kant het. Dis waarna toe jy werk, en as jy dit het, dan gooi jy jou grondtalle weg en jy werk mos net met die eksponent. Onthou julle dit van graad 10 af. Kyk, so is die formate, dan die tweede ding is jou grondtalle wat dieselfde moet wees, en net een aan die een kant en net een aan die ander kant. Net gou terug by die formate wat jy ook net vir my moet onthou. Baie belangrik, gewone getalle kan net bewerkings doen met gewone getalle. Eksponensiële getalle kan net bewerkings doen met eksponensiële getalle as die basisse dieselfde is. Wortelvorme kan net bewerkings doen met wortelvorme as dit dieselfde wortel is. OK.
So jy kan nie gaan sê 4 maal wortel 3 is wortel 12 nie. Want 4 is 'n gewone getal, wortel 3 is wortel 4. Jy kan niks met hulle doen nie. Dit is net sowel die ene is 'n x en die ander een is 'n y. Niks. OK. Right, ready. Hier kom die eerste enetjie. Hy is maklik. Jy gaan sien ons u so lekker en toe. Ons doen dit saam. Jy hoef nie dit nou op jou eie te doen nie. Laat ons net weer onthou. Wie kan my help met daai is eksponensieel, daai is gewone getal. Hoe kan ek 1 eksponensieel maak? 3 tot die mag 0, saai lekker enetjie, nê? As dit 1 is, enige grondtal van jou keuse tot die mag 0. Daar is jou grondtalle dieselfde, sien julle 1 aan die een kant, 1 aan die ander kant. 1 grondtal met eksponent, 1 grondtal met eksponent. Gooi jou grondtalle weg en dan is jou antwoord van x 0. Amora, volgende enetjie. Wat is die eerste en wat is die vorm? Wat is daai? Exponentieel daai. Wortel. Kan ek daai in exponentieel skryf? Hoe? 2 tot die mag 1/2. En sien jy nou is jou grondtalle dieselfde? En gooi hulle weg. En dan is jou antwoord 1/2. Oké, okay, wat is die vorm is die eerste een? Exponentieel en sien jy is nie in 'n priemgetal. En die tweede een? Gewone getal, maar ek kan hom exponentieel maak. Hoe gaan ek 4 tot die mag x verander? Hoe gaan ek 8 verander? Grondtalle is dieselfde, gooi hulle weg. En daar het ek nou net gaan deel met 2, dis hoe ek by 3 op 2 uitkom. Ek wil net vir julle sê, nee, julle ken julle werk rarig baie goed. Ten spyte van die COVID goeters, julle fondasie is rarig baie goed gegooi, hoor, veral by hierdie werk. So, julle kan trots voel op julle self. Gewats daai. Dit is 'n breuk, maar is eksponensiële vorm. Dit is eintlik wat ek wil hê jy moet weet. En dan 27 is 'n gewone getal. So ek hou nie van die basis as hy 1 op 9 is nie. Hoe gaan ek hom skryf? Baie mooi, Boan. En 27? 3 tot die mag 3. So hy is 3 tot die mag min 2x en daai is 3 tot die mag 3. My grondtalle is dieselfde. Gooi hulle weg. Ek het gaan deel met minus 2 aan daai kant, dis ook by daai antwoord uitkom. Lise, is jy reg? Of was jy afwesig? Jy's op het. Reg. Wacht, maar nog een kijkje, laat ik eerst uitveel. Voilà. Thank you.
Wat is daai? As 'n gewone getal, kan julle almal dit sien. Hulle wil jou oog verneek, omdat daai een 16 is en daai een 16 tot die mag x is. Daai is 'n gewone getal en daai is eksponensieel en daai is 'n gewone getal. So sien jy, daar is twee wat dieselfde is. Maar hulle kan nie nou met mekaar speel nie, want hulle is nie by mekaar nie. So vat hulle net na mekaar toe, dan kan hulle met mekaar gaan speel. Nou, hoe gaan ek al 16 na 64 toe vat? Deel. So ek deel aan hierdie kant met 16, dan kanselleer hulle uit. Nou gaan my skaal so maak, so ek doen dit net aan die ander kant ook, deel ook met 16. En dan kry ek 'n antwoord van 4 aan die ander kant. Hierdie kans nou eksponensieel, daai kans gewone, maar dit is nou geen probleem nie, as ek allemaal in 'n priem getal kry, dan sal, gaan hulle in afval dieselfde wees. So, hoe gaan ek 16 skryf? 2 tot die mag 4x, en 4 gaan ek skryf as 2 tot die mag 2, dan het ek 4x gelyk aan 2, en toe het ek nou vir die Engelse klas gevra, en daar was 'n paar wat daar fout gemaak het, en ek seker as ek het vir julle vra, gaan daar ook 'n paar wees wat die fout ook hier maak, wat gaan die antwoord dan nou wees, as ek die 4 oorvat? Dan niemand wat eers gevoel het, hulle wil 2 sê nie. Beloof. Ok. Onthou, met minus en met deel kan ons om nie omruil nie. Nee, dit maak 'n verskil. En ek weet julle weet het, maar partykeer is die mense in 'n rush, wanneer jy die som doen en jou oog verneek jou, en jy sien die 4 en jy sien die 2 en jy deel om verkeerd, en dan skryf jou antwoord 2. Maak seker met die deelsom, so die antwoord is 'n half. Oké, okay, wat is daai? Wat is daai? Wat is daai? Is 'n gewone getal en hy is 'n breuk, nê? Oké, so daai een is fyn as eksponensieel, daai een kan ek eksponensieel maak, easy peasy lemon squeezy. Daai ene kan ek eksponensieel maak, baie maklik, maar hy moet nie 'n breuk wees, nê? So ek kan hom opvat. Stem almal saam met dit. Sal jy dit kon gedoen het sonder dat ek het soor gesê? Lee? Ek het die stappie ingesit, jy hoef nie die stappie in te sit nie, ek sit hom maar net in dat jy sien wat gebeur. So daarin bly so, daarin word daar half, daar 3 gee ek net die eksponent van 1, want sien al die grondtalle is 3, so dit is my fijn om net te skryf as 3 tot die mag 1. En dan gaan daarin opgaan en dan word hy tot die mag minus 1. Maar nou het ek nog een probleempie, onthou jy, ek het nou gesê, behalwe dat jou grondtalle dieselfde moet wees, moet jy een grondtal en eksponent aan die een kant hê, en een grondtal en eksponent aan die ander kant hê. So hierdie kant is nou 2 grondtalle, maar hulle is dieselfde, en hulle maal. So dis fyn, wat doen ek met die eksponente as hulle maal? Plus hulle net by mekaar en dan lyk het so half, plus dan nou negatief 1, geef jou minus half. Dan is jou grondtalle dieselfde en ek kan hulle weggooi en ek los net vir x op. Onthou, dis daai enetjie wat ons geleer het, as jy 'n wortel het, en daar is 'n 3, dan staan daar mos 'n 2, nê, en daar staan 'n 1. Dan sê ons mos die een wat eerste kom, kom laaste, en wat laaste kom, kom eerste. So dis maar net waar dit vandaan kom. Sê jy reg, Nicole? Kyk, nou die volgende som toe gaan, het die klok skryf. Ok,
Kom ons kyk. Hierdie is super maklik. Ek gaan vir julle 2 minute gee. Kyk gou of julle homself kan doen. Het julle gesien 4 is gewoon? 'N kwart tot die mag x minus 1 is eksponensieel. Al staan hy kwart in sy eie hakkie, daarso. Hy het die eksponent, die eksponent kan ons nie alleen lewe nie. Hy is 'n parasiet, hy het sy gasheer nodig. OK. Ja, ek het ook biologie gehad, somewhere. OK, daar is ook 'n gewone getal. Vat die wat die selle is na mekaar toe. So deel met 4 op by kante, dan eindig jy op met 'n kwart tot die mag x minus 1 gelyk aan 2. 'N kwart, ons kan nie met daai breekgrondtalle werk nie. So 'n kwart is mos 1 op 2 tot die mag 2, so ek kan hom gaan skryf as 2 tot die mag min 2. Julle, ek wys baie stappe wat jy nie noodwendig hoef te gewys het as jy hom gedoen het. Hoor, ek wys net alles dat almal sien waar dit vandaan kom. Maal daai in, dan kry jy 2 tot die mag min 2x plus 2. En dis dan gelyk aan 2 tot die mag 1. Grondtalle is dieselfde, los hom op in jou antwoordsaal. Wie het hom reg gekry? Mooi. Die res van julle was dit klein, minor goedertjies. Ha? Right, hier is vir julle nog een om te traai. Op julle eie. Thank you.
okay, as ek nou hierdie enetjie vir julle, is julle klaar, kan ek maar doen. Daar is twee maniere wat jy kon gedoen het. Okay, die eerste ene is as jy alles eksponensieel gaan maak het. So, jy het 'n derde gaan skryf as 3 tot die mag minus 1 en jy het 1 op 27 geskryf as 3 tot die mag minus 3. Wie het hom op hierdie manier gedoen? Okay. Dan moes jy net gesien het, daar is nou 2 grondtalle aan daai kant. So jy maal hulle, dan moet jy nou net daai minus 1 gaan byplus by daai minus 1, dan kry jy 3 tot die mag x minus 2 en 3 tot die mag minus 3. Dan as jy grondtalle dieselfde gooi hulle weg, kry jou vergelykingkie alleen, dan kry jy x is gelyk aan minus 1. Ok, of jy kon hom gewerk het en daai gewone getalle gehou het. Al wat jy net daar vir my moet onthou, is jy sê, 'n 27ste gedeel deur 'n derde. En as jy deel met 'n derde, dan maal jy met sy omgekeerde. So of jy moet hom mooi reg onthou en net vir jou, ek het hom hier so aan die kant so geskryf, so skryf ek 1 op 27 gedeel deur 1 op 3, laat ek hom net sien en reg omdraai, om te maal met sy resiprook. En dis hoe jy dan aan daai kant 'n negende kry. En toe ek 'n negende eksponensieel gaan skryf is 3 tot die mag minus 2. Grondtalle dieselfde, gooi hulle weg en kry jy ook x is gelyk aan minus 1. Dit maak nie saak, daar is een wat meer reg of minder reg is as 'n ander nie. Whatever jy kies is reg tog. Wie het hom reg gekry? Maak nie saak op watse metode nie. OK, mooi. Jy het klaar? Kaai. Dank u, meneer. Kan Herman Stein het publiek sy stadskantoor toekom? Herman As dan ons niks is nie, is dit ons maal. So dit is precies net soos wat hy daar gegee is. Kan ons maar doen? Right, 8, hoe het jy hulle omgeskryf? 2 tot die mag 3x 16 minus 4, nê? Nee. 2 tot die mag 4x minus 4, as jy hom klaar ingemaal het. En dan 1, 2 tot die mag 0. So al die grondtalle is dieselfde, alles is nou eksponensieel, die enigste probleem is daar is ons 2 grondtalle aan hierdie kant. En hierdie kan, en daai kan moet net 1 wees. So jy plus hulle net by mekaar en dan het jy dit gekry, 2 tot die mag 7x minus 4.
het julle hom so. En daai kant is tot die mag 0. En dan gooi jy grondtalle weg, want jy 7x minus 4 gelijk aan 0, en dan kry jy een finale antwoord van x is gelijk aan 4 op 7. Wie het hom recht kry? Mooi. Dus kyk of julle hier een keer recht kry, ons nog net 2 oor wat ek som jou gaan doen. En dan het julle 3 sommetjies vir huiswerk van hierdie. Oh, is net so lelike ek, so gaan my oor maak hoor. Wie kan vir my sê wat is 0,375? 3 op 8, ok. Doen jy dit saam met daai. As jy kyk na die 9, gaan hy obviously wees 3 tot die mag 2, hy kan net dit wees. Maar 64, onthou julle, dit is al ene wat, hy het verskillende exponentiële vorme. Onthou julle, hy kan wees 2 tot die mag 6, of hy kan wees 4 tot die mag 3, of hy kan wees 8 tot die mag 2. Waar denk jylle is een goeie keese vir hierdie ene? 8 tot die mag 2, want dan is jou grondtalle die selle. Sien jylle? So alhoewel ons reël is stiek by die priemgetalle, in hierdie spesifieke getal, jy kon, luister, dis die verkeer, as jy nou daai ene 2 tot die mag 3 gemaak het en hierdie ene 2 tot die mag 6, jy so dalk het op een stadium bykie vastgehaak het. Maar sien jy, dat die ding, en die, dis ook om jy met jou, jy sê dit met die exponente, jy volkome vierkante, jy volkome derde magte, jy moet hulle so goed ken, so dat jy
64 tale kan recognize dat hy, dat jy hom eerder 8 wil hê. Want dan kan jy net die tot die mag 2 uithaal, dan is jou grondtale dieselfde, jy gooi hulle weg in X is 2. So, som wat baie ingewikkeld kan wees, wat jy nog steeds kan regkry en jy volpunte gaan kry, wat eintlik baie eenvoudig is, as jy jou grondtale dadelik dieselfde het. En dan kan die laaste in traai, ons kyk of, wie het laaste al die beste gesien in die wiskunde? In jylle klas? Maritza, kom ons kyk of ons Maritza kan vang met die ene. En die rest van jylle. Hy is nie so moeilik nie, hy verneek jou nie. Daar is 6 tot die mag ekse, hoor. Concentreer my nou in. Maritza, wat is jou antwoord? Is daar iemand wat die antwoord het? Kan ek vir julle wys wat ek dink julle gedoen het? Het julle gesê 6 tot die mag 6x is gelyk aan 6 tot die mag 6x en nou het jy 6 tot die mag x gelyk aan 6 tot die mag x en nou al die ding homself uit. Is daar iemand wat dit so gedoen het? Niemand, net Lee. Ek kan het nie geloof nie. Ok, wat het die rest van julle dan gedoen? Sees tot die mag 2x. Hoe het jy daai gekry? Oor, so jy het gesê dit is 36 tot die mag x en toe jy sê dit is 6 tot die mag 2x. Is dit wat jylle gedoen het? Meeste van jylle. Ok. Right. So met ander woorde, kom ons kyk gou wat jylle methode nou is. Nee? Jylle sê, as mens het 4 tot die mag x plus 4 tot die mag x, dan sê jy, een mens kan dan sê, dis 8 tot die mag x, soos ek reg, dit is die methode wat jy sê. Waar dit ongelukkig nou nie waar is nie, want dis soos om te sê, hier is vir jou 1 4 tot die mag x, en hier is vir jou nog 'n 4 tot die mag x, wat het jy? Jy het nie skielik 'n 8 tot die mag x nie, jou grondtaal kan nie verander nie. Jy het nou net 2 4 tot die mag x. Hoor jylle wat ek sê?
As ek vir jou 4 to die mag x gee, ek gee vir jou nog 4 to die mag x. Wat het jy? 2 4 to die mag x'e. So as ek vir jou 'n 6 to die mag x gee, en ek gee vir jou 6 van hulle, wat het jy? Jy het 6 to die mag x'e. Want onthou julle, as hy so eksponensieel is, dan gebruik jy hom as 'n soos wat jy 'n veranderlike sou gebruik het, want dis plus. Wanneer kan jy plus? As die grondtaal en die eksponent presies dieselfde is. Wanneer jy bepaal het dat die grondtaal en die eksponent presies dieselfde is, dan plus en minus jy net die getalle vooraan. Dit het ons in graad 8 geleer. Ek het nog vir jou so 'n blaadjie uitgeprint waarop dit staan. Onthou julle dit? Ha? Onthou jy daai reël? As jou grondtalle dieselfde is en die eksponente, plus jy die getalle vooraan. Wat is die getal vooraan? 1. Plus 1, plus 1, plus 1, plus 1, plus 1. Daarom kry jy 6 to die mag x. Vang julle dit? Ok? Nou het ek 2 grondtalle aan die kant, ek wil hom net 1 maak. Hoe ek dit doen is, ek maak hom eksponensieel, ek plus die eksponente by mekaar, dan ek 6 to die mag 1 plus x gelyk aan 6 to die mag 6x. Grondtalle is dieselfde. Een aan die een kant, een aan die ander kant. Gooi hulle weg. Dan kry jy 1 plus x is gelyk aan 6x en dan jou finale antwoord x gelyk aan 50. Dis 'n skelm som daai, né? Wees versigtig met die plus en die minusse. Hulle het hulle eie stelsel. So daar's nou nog net 3 sommetjies in daai aktiwiteit oor. Dis J, K en M wat jy vir my kan probeer en doen vir maandag. Maandag gaan ons nog steeds met vergelykings werk, maar dan kom al 'n bietjie eers faktorisering by voordat ons kan net vir x oplos. Dit is droog.